Ek het 'n baie, baie belangrike boodskap wat die Here op my hart gelê het, wat ek graag aan jou wil meedeel. En ek het nie hierdie titel by myself uitgedink nie, maar die woorde het na my gekom om te sê, die stem van bloed wat oor jou lewe iets te sê het. Natuurlik praat ek oor die bloed van Jesus. Ons is so geneig om te praat oor die bloed van Jesus. Mense bid gedurig en sê, ek pleit die bloed van Jesus oor jou. Ek maak aanspraak op die bloed van Jesus. En dis wonderlike dinge en is reg so. Maar ek wil graag jou aandag vestig op wat die skrif sê, wat met jou en my gebeur het deur die bloed van Jesus. Trouwens, ek wil in hierdie DVD vir jou die detail uit die skrif wys wat die stem van die bloed van Jesus oor jou spreek. Wat het sy bloed oor jou te sê? Wat het sy bloed oor die mensdom te sê? Wat het sy bloed vir God te sê?